kom kom. Kom klapp samet mig, kom kom. Kom trapp samet mig, kom kom. Kom draj samet mig, langs Jesus et ons liv. Halleluja, lov di Heere. Halleluja, prijs sy naam. Halleluja, lov di Heere. Hou die kinders saam. Kom, kom. Kom skree saam met my. Kom, kom. Lees jou Bybel, bid elke dag. Bid elke dag, bid elke dag. Vlam, as jy nou hier in die tuin sit en sing met oorlede ouma Lien se hoed op. Ai, opa, ek het in die kas gesoek vir 'n kussing en toe kom ek op ouma se kerkhoed af. Ai, ek verlang na ouma. Ek en ouma het altyd lees jou Bybel, bid elke dag gesing, want ouma het altyd vir my Bybelstories vertel. Ai, dit was so lekker, ek verlang. Ja, Vlam, ek onthou. Sy kon nooit wag dat jy vir ons op die plaas kom kuier nie. Ai, opa, en dan het ek en ouma daai lekker koekies gebak, varkies, eistervarkies, opa. Was dit nou krimpvarkies? Ek dink eistervarkies, opa. Ek en ouma het hulle gebak en dan het ek en ouma lekker tee gedrink en dan het ons op 'n lekker mevrou gespeel. Ja, ou Vlam, dis eistervarkies. En ja, en as ek honger van die lande afgekom het, was ek in die moeilikheid as ek net een ou eistervarkie wou gaps. Ai, opa. Ek kan nou my glo, ek gaan nooit ooit weer my ouma sien nie. Ek verlang na haar. Ek mis haar. Ah nee, Vlam. Hoe kan jy dan nou so sê? Ons gaan eendag mos weer vir ouma Lien sien. Ons wat in Jesus glo, ons gaan eendag almal weer mekaar in die hemel sien. Ja, opa. Ek weet daarom nou nie so mooi nie. Dit klink onmoontlik, opa. Ouma is dan rarig, erg, morsdood. Ons het hom ons begrawe. Ja, Vlam, maar onthou, ons moet altyd onthou wat Jesus gesê het daar in Johannes 11 vers 25. Daar staan, ek is die opstanding en ek is die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy of sy ook gesterwe. Opa, ek weet nie hoe werk dit nie. Hoe kan 'n mens lewe as jy gesterwe het? Vlam, Jesus noem homself die lewe, want hy gee die lewe in al sy verskillende forme aan sy kinders. As ons kinders van Jesus is en ons sterwe, dan word ons liggaam begrawe, soos met ouma Lien, maar ons siel en ons gees, dit wie ons hier diep binnekant is, hou aan met lewe. Want Jesus het mos aan die kruis vir ons sondes gesterwe en Jesus het weer op die derde dag opgestaan uit die dood, sodat ons vir altyd saam met hom kan lewe. Jakkels, opa, dit is super cool. So ek en ouma Lien gaan eendag saam in die hemel lekker weer koekies bak. Nee, opa. Vlam, ek weet nou nie wat ons alles in die hemel gaan doen nie, maar dit gaan 'n fees wees wat nooit weer gaan ophou nie. Opa, ek is daarom so bly dat ek vir Jesus in my hartjie ingenooi het en dat Jesus my verlosser is. Omdat hy die lewe is, gaan ek nou vir altyd en vir altyd dan saam met hom in die hemel bly. O, jippie, jippie, jippie! Ja, ou Vlam, ons het soveel rede om opgewonde en bly te wees oor dit wat Jesus vir ons gedoen het. Vlam, ek dink daar is nog eistervarkies in die koekblik op die kas wat mama verlede week gebak het. Hoe lyk dit? Gaan ons 'n paar eistervarkies eet en dan kan ons tweetjies om 'n lekker gesels oor die goeie ou dae daar op die plaas.
Ai, oupa, dit klink so lekker. En dan kan ek en oupa mevrou, mevrou, ag oupa, ek bedoel meneer, mevrou speel. Jong span, ons het vandag gehoor dat Jesus die lewe is. Sonder hom kan ons nie waarlik gelukkig lewe nie en ook nie vir ewig en altyd in die hemel lewe nie. Maak dus seker dat jy op Jesus vertrou om jou verlosser te wees en jou sondes te vergewe en jou sy kind te maak. Onthou, lees elke dag jou Bybel en wees soet totdat ons volgende week mekaar weer ontmoet. Hallelujah, praise sing on. Hallelujah.